Goeiedag, ek groet jou nog een keer hierdie paasnaweek, paasnaweek 2022. Ons herdenk die kruisdood en die opstanding van ons Heere Jesus Christus. As gelowiges gee dit vir ons een besonderse geleentheid om bewus te bly van wat gebeur het. En reeds in een vorige deel het ek gefokus op die kruisiging. En nou wil ek graag vandag jou bewus maak van die graf is leeg. Jesus het opgestaan. Dit is in hierdie opstandingsoomblik wat ek en jy kan bewus raak van hoe groot hy is en hoe almagtig die God en Vader van ons Heere Jesus Christus is. Daarom wil ek jou nooi om jou hart en jou gedagtes oop te stel en te besluit dat jy gaan vanoggend 'n keuse maak oor wie jou God is en wat jou God kan doen. As ek jou gaan help om te begin waar ons geëindig het in die vorige deel, dan gaan ek jou vra om saam met my vir 'n oomblik weer bewus te raak van Jesus is gekruisig, sy liggaam is van die kruis afgehaal, hy is in 'n tuin, in 'n nuwe graf, begrawe, weggelê. Ja, hy word toe gedraai en die vrou het later speserye gebring, waarmee hulle sy liggaam sou behandel, sodat die verderwing nie kon plaasvind nie. Maar die boodskap het uitgegaan, soos wat hulle vir Pilatus gaan sê. Die verleier, Jesus word 'n verleier genoem. Hy het gesê dat oor 3 dae gaan hy opstaan. Pilatus reële wag dat sy liggaam nie gesteel kan word nie. En dit alles maak die verhaal nog meer geldig en nog beter. Want hoekom? Uiteindelik, as God iets laat gebeur terwyl die disippels bang wegkruip. Die Bybel sê in Johannes 20, uit vrees vir die Jode het hulle weggekruip. Die deure word gesluit. Hulle wil nie geken word as volgelinge van Jesus Christus nie, want hulle voel bedreig, hulle voel, hoe kan het moontlik wees dat Jesus kan opstaan? Dood is mos dood, en daar kan ons nie so iets wees soos 'n opstanding nie. Maar het hulle geweet dat in Matteus 28 vers 2 was hy besig om beskryf te word en om uit te speel toe daar groot aardbewing kom en 'n engel van die Here kom en hy rol die steen weg en Jesus staan waarlik op. Ek hoop het gryp jou aan. Ek hoop het maak jou bewus daarvan dat die Bybel wat jy so graag lees, die Bybel wat jy so graag wil glo, dat hierdie boek waar is en dat jy dit met groot vrymoedigheid kan lees, dat hy opgestaan het. Dis wanneer hierdie opstanding deurdring tot mense wat hulle begin om te sê, maar dan moet daar feite wees. Miskien was dit wat nie in Maria se hart was nie. Want sy is vroeg die oggend met haar speserye na die graf toe om Jesus se liggaam te gaan versorg. En as Jesus haar aanspreek op haar naam en vir haar sê Maria, dan besef sy, sy ken die stem. En dan word haar twyfel, haar ongeloof, word omgedraai in 'n verwagting wat sê, kan dit waar wees? Jesus het waarlik opgestaan. Sy word oortuig en sy gaan terug na Petrus en die ander toe. En as sy vir hulle sê dat Jesus het opgestaan, dan hou ek van Petrus en Johannes se reaksie. Hulle hardloop na die graf. Hulle het saam gehardloop en Petrus was bietjie ouer gewees en hy het tweede gekom, maar Johannes het by die graf vasgesteek nog 'n oomblik by die ingang en Petrus gaan hom verby. En hy
word een getuie dat Jezus het opgestaan. Ik wil jy moet weet dat ons evangelie, Paulus bevestigde, word juist een krachtige evangelie, omdat daar een opstanding is. En als Jezus opstaan, dan doen hy het nie sommer maar net op een manier nie. Dat is iets baie specifiek en het vraag een bykie bybelstudie van jou kant af. In Johannes 20 vers 7 sê dat sy kopdoek waarmee sy hoofd toegedraai was, was mooi opgerol op een plek afsonderlik gesit. Jezus het met sy opstanding tyd gehad om nog die profesieë te vervul, die beloftes na te kom. En ek en jy behoor dieselfde paadjie te loop, en ons hoef nie te wees soos die Emmausgangers, waar die twee gehoop het, sê die Bybel, en dan sê hulle vir mekaar, dis nou al die derde dag, en daar het nog niks gebeur nie, kom ons gaan huis toe. En dan sê Jezus besorg oor hulle, ja, in sy verreese staat, nadat hy opgestaan het, ontmoet hy hulle op die pad van Damascus. Hulle sê, ons harte was brandend in ons. Want hoe kom, Jezus kom nader, en hy sê, waarom is julle bedroef? Jy sien die opstammingsverhaal, behoort ons nie bedroef te maak nie, want ons ken die uiteinde. Ons weet, dat Jezus waarlik opgestaan het. Hulle was bedroef namens my en jou, om te sê, ons wonder, kan het gebeur? En dan wil ek jy moet weet, dit kan gebeur, want ons God is een ewige God. Ja, jou twyfel en jou onzekerheid word vastgevang in Thomas' reaksie, as hy sê, ek sal het eers glo, as ek kan sien, as ek die merke in sy hande en aan sy sy kan sien. En dan kom Jezus en dan verras hy vir Thomas en dan sê hy, salig is die wat nie gesien het nie en glo. Kan jy hoor, dis ek en jy? Ons het nie gesien nie. Ons was nie daar nie. Dis 2000 jaar later en ons glo nog steeds dat Jezus het aan die kruis vir die sonde van die wêreld gesterf. Maak het my iets besonders? Nee, dit bring my in lijn met die belofte dat God vir my en vir jou in gedagte gehad het. Dis wanneer Jezus vir Petrus daar by die viswaters moet gaan haal en Petrus hulle die hele nacht lang probeer om iets reg te kry en hulle teleergesteld is, wat gaan nou gebeur? Hoe moet ons nou doen? Moet ons teruggaan na die normaal toe? Moet ons teruggaan na waar toe ons gewoond was? En as hulle niks reg kry nie, dan sê Jezus vir hulle, gooi die net aan die rechterkant uit. En hierdie wonderlike visvangs oortuig vir Petrus en maak hom weer bewus daarvan dat God werk met spesifiek is. En ek wil hy moet weet dat ek en jy moet doen wat die Here van ons vra. Ons behoort op te tree volgens sy raad en sy bevele. Ja, dit wat vir ons oorgelewer is. Want hoekom? Jezus het opgestaan om op te vaar. Binnen 'n paar dae gaan ons die hemelvaart boodskap luister. En dan gaan ons weet hoe dat Jezus vir sy disciples gesê het, gaan wag in Jerusalem totdat julle aangedoen is met krag. Ja, ons gaan hoor hoe dat Jezus gesê het, ek gaan om vir julle plek voor te berei, sodat wanneer ek kom, ek by julle kan kom haal en julle saam met my kan wees. Verstaan jy waaroor gaan ons evangelie? Wil jy insien waaroor gaan Pascha? Dat die volmaakte offer is gebring. Ja, die prys is betaal. Ek en jy kan vir ewig met God wees. Daarom wil ek hê moet weet dat as Jezus vir die disciples sê, julle sal krag ontvang, gaan wag in Jerusalem,
blij in die boe vertrek, dan wil ik jou ook aanmoedig om van hierdie paasnaweek af jou geleenthede, jou self beskikbaar te stel en te sê, Here, hier is ek, vul my met die Heilige Gees. Vul my met die kracht van die Heilige Gees. En daarmee kan ek paasnaweek so opstanding vir jou saamvat. As Efesiërs 3 vers 10 skrywe en sê, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Sien, ek en jy is swak sonder die Heilige Gees. Sonder Godse kracht kan ons dit nie reg kry nie. En daarom vraag ek vir jou, ken jy die kracht van die Heilige Gees? In vers 20 en 21 gaan Paulus aan as hy vir die Efesiër gemeente skrywe en hy sê, en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. Kan jy hoor dat God het mag om te doen ver bo alles wat ons bid of dink? Dan sê hy volgens die krag wat in ons werk. God wil dit nie alleen doen nie. God wil dit saam met jou doen. Hy wil dat sy krag in jou sal werk. En hoe werk dit? Hy verduidelik dit. Hy sê aan hom die heerlijkheid in die gemeente, in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. En dan kan hy hierdie hoofstuk afsluit en sê, Amen. Pascha is nie 'n traditie nie. Paasnaweek is nie maar net nog 'n stukkie van die verhaal van Jesus nie. Paasnaweek is manne en vrouwe wat kan, soos die Emmausgangers, langs die pad met Jesus tyd spandeer. Hulle harte is brandend in hulle binneste. As hulle uiteindelik Jesus nooi om saam met hulle aan die tafel te kom sit, dan vat hy die brood en hy breek dit en ek hoop jy gaan nou hoor hoe dat hier 'n derde maaltyd ontstaan het. Ons noem dit die nagmaal. Hy breek die brood en as hy die brood breek, sien hulle die merke in sy hande. Nagmaal wil vir my en vir jou sê, Jesus het ons soos Israel uit die slavernij kom uithaal. En Jesus het by die laaste avondmaal met sy disciples gesit en het gesê, ek lei 'n nuwe era in, ek bring 'n nuwe horizon en 'n nuwe toekoms vir jou. 'N maaltyd vir ewig en vir altyd met God. As jy reg vir die bruilof van die lam, maak hierdie paasnaweek jou bewus daarvan dat hy waarlik opgestaan het. As die Emmausgangers terugloop Jerusalem toe en hulle kom by Petrus en die ander wat nog meer vrymoedigheid as ooit van tevore het om te sê Jesus het waarlik opgestaan, dan sê hulle, Petrus het ook kom sê, Jylle het kom sê, nou is het my en jou beer om het te sê. Hy het waarlik opgestaan. Kan ek jou vra om saam met my op daardie plek te kom, wat jy paasnaweek nie net sien as 'n traditionele kerklike gebruik nie, maar as iets wat sê, ek ken hom. Hy het waarlik opgestaan. Daarom kan ek hierdie paasnaweek 2022 saam met jou afsluit. En ek kan vir jou sê, ek glo in my hele hart, dat as jy op hierdie punt kom, waar jy met alle vrymoedigheid kan sê, 2000 jaar later, onthou wat ons teksvers gesê het, die krag wat in my werk, die oortuiging wat in my is, die geloof waarmee ek het verklaar, sê nog 'n keer, hy het waarlik opgestaan. Jesus
is die redder en zaligmaker. Ik groet jou met die vreugde en die blijdschap en ik wacht voor jou wanneer ons hemelvaart weer hierover praat. Die Heere seën jou. Amen.